Lord Jesus, thank you for creating me in your image. Thank you that in you I lack absolutely nothing. Thank you that according to your word, I'm fearfully and wonderfully made. Thank you for choosing me for such a time as this, so that your glory and presence can be manifested in and through my life right now. Thank you, Holy Spirit, that I know I am never alone because you live in me, and because of who you are, King Jesus, I will never walk in defeat. I've been set free from all lies of the enemy, and I will not die before my time, but I will live to declare the glory of the Lord in this lifetime and in this land. Today I choose life because I choose truth. Jesus Christ is my truth. As a daughter of destiny, I will step up and step out in faith into the great plan God has for me. I have the DNA of my Heavenly Father. That is why everywhere I go, godly change is made through the power of the Holy Spirit and the living Word of God, which is on the inside of me. This gospel of Jesus Christ will be ministered through me as long as I have breath. It was for this purpose I was born. I declare my life is purposeful. My dreams are God's desire for my life, and my hope is charged with faith. As a daughter of promise, I will run my race with endurance. I will cry on my knees. I will battle through in prayer, and I will rise up in victory on my feet. Because Jesus Christ is the lifter of my head. Amen. Goeiedag en welkom bij die bediening van Step Up. Ik is Pastor Chantal White en het is lekker om weer samen met jou vandaag op hierdie platform te wees en die evangelie te verkondig. En natuurlijk, dit is bitter koud, dit is winter en het is absoluut koud. Dit is die toppen van die bergen is wit gesneeuw. Het is een prachtige sight om te zien, maar mensen betalen die prijs in die onderkant. So ek is zeker dat jy is warm en ek is zeker dat jy is snoesig en ek is zeker dat, wanneer ons koud op ons koudste krijg, die heaters is aan en die kachels is aan. En ek is nog nie bevoorreg om een kachel in my huis te het op hierdie stadium nie. Maar ek het een plan in actie en my nie bekommerd wees nie. So die Heere is vir ons goed en ek is zeker dat wat ons ook al doen, dat die guns van die Heere is maar in elk geval oor ons. En die rede hoekom ons baie keer nie die guns ervaar nie, is omdat ek en jy nie in lijn is met die woord van God nie. Maar wanneer ons in lijn kom, remember the grace of God, die genade van die Heere verander nie. Het verander nie vir jou nie, het verander nie vir my nie. Sy genade is oor die sondaar, sy genade is oor die wat om dien. Sy genade is oor die wat om nie eens wil herken nie. Sy genade is genoeg en sy genade is oor ons allemaal. En ek en jy kan vandag waarlik waar sê, dat die hand van die Heere is op ons. Die hand van die Heere is oor ons. Die hand van die Heere bewaar ons. En baie keer en lyk het vir jou, Heere, my lewe val uit mekaar uit. En as jy eind in die pad af wil kom, dan sê nie, as dit die Heere was wat my daar gehou het, dan weet ek ook wat so van my geword het. So, skep vandag moed in die Heere in en weet vanmiddag, weet vandag, weet in hierdie dag, en as ek praat van hierdie dag, dan praat ek van in hierdie seisoen van jou lewe, dat die Heere is met ons. Amen. En ons het vir die laatste 2 weke het ons begin praat oor Rut en Naomi en die besonderse boodskap wat hulle het en hoe hulle weggetrek het, en ek gaan nie nou weer daar oor preek nie, maar hoe hulle uitgetrek het uit die land uit, en hoe hulle teruggekom het, en hoe Naomi bitter was, en hoe Naomi gevoel het, Heere, maar jy het dan so hard met my gedeel, en she was just in a very, very sad place at that time, maar hoe die Heere ook hulle lot verander, en ons het laatst week gepraat oor hoe Rut letterlik, toe hulle in die land inkom het, sy beginne werk, sy was nie lei nie, sy het nie geidel nie, sy het nie gewonder, wat gaan ek nou doen nie, hulle stap in by die dorp, in die stad is in harvest time, hulle is bezig om te in oestijd in, en hulle is bezig om te oes, en die mense is gelukkig in die, en as een blijdskap in die stad, en allemaal is opgewonde, want hulle het werk, hulle het een vooruitzig, hulle kom met een droogte uit, hulle kom met een hongersnood uit, en hier kom hulle by een plek waar God hulle geseen het, so allemaal in die stad is gelukkig, en Naomi en Rut kom terug, hulle is nie so gelukkig, soos die mense was, en toe hulle terugkom nie, want hulle het gegaan, onthou dit,
En ek gaan vandag voorstel, gaan lees vir Rit 1, 2 en 3 en 4. Is maar net 4 hoofstukke, maar trust my, dit kan, dit gaan, dit sal, dit het die vermoë om jou lewe te verander, as ek en jy vashou daaraan. Ons sien hoe dat Naomi vir Rit begin instruksie gee in hoofstuk 3. En dit is waar ons vandag gaan begin, en ek het laasweek so 'n vinnige intro daaroor gegee, maar ons gaan vandag gou vinnig daar ingaan en net 'n bietjie kyk oor wat het gebeur. En ek dink vandag vir elke vrou, elke man, elke een van ons, wat sê, Here, ek wil graag die nieuwe ding ervaar, Here, ek wil graag die mooie ding ervaar, Here, ek wil graag hierdie ding wat U gesê het in die woord aan my, ek wil graag in die ding instap, Here, ek wil graag deel wees van die plan van Jeremia 29, ek wil het nie lees nie, ek wil net die preek hoor nie, Here, maar ek wil dit ook beleef, dan is daar 3 goed wat Naomi vir Rut sê, wat sy moet doen, maar die instruksie was nie net van Naomi en vir Rut nie, die instruksie vandag nog is vir jou en vir my. Die instruksie is vandag nog relevant, want die woord van God is relevant. Die woord van God gaan nooit verander nie. Die woord van God is gister, vandag en tot in aller ewigheid. Bly dit dieselfde. Dit verander nooit, mense. So ek en jy moet in lyn kom, en wanneer ons praat van kom in lyn met die woord van God, al wat ek basies sê is dat dit wat God wil hê jy moet doen, bly in die huis van die Here, bly op jou knieë, vertrou die Here, wees gefokus op wat God vir jou gesê het. Moenie nou as die mense sê dit is daar brand het en daar gaat het slecht en daar, dan praat jy saam nie, en jy is later net so negatief, en jy is later net so depressief nie. Nee, don't do that. Wat jy en ek moet doen is, ons by 'n definitieve plek kom, waar ons sê, Here, al gebeur wat rondom my, ek het 'n instruksie van God af, en hoe kry jy 'n instruksie? Jy en ek kry instruksie oor 'n pulpit, jy en ek kry instruksie deur die woord van God, wat aan jou gegee word, of jy het self gekry, of het jy 'n profeet gekry, of jy dier een pastoor gekry, of jy het hier op kruiskyk kry, maak nie saak hoe jy het gekry nie, maar as instruksie wat ek en jy moet volg, en as ons die instruksie volg, dan sal jy en ek sien die uitbetaling van die gehoorsaamheid aan die instruksie. En vandag gaan ons kyk na instruksie wat Naomi vir Rut gee, na instruksie wat sy sê, die eerste ding in die hoofstuk maak oop, in die Engelse betaling sê hy vir my, kom ons kyk hoe sê die Afrikaanse betaling, hy sê, Naomi het vir haar skoondogter Rut gesê, my dogter, dis tyd dat ek vir jou 'n vaste woonplek kry, sodat jy in die toekoms versorg sal wees. Die Engelse vertaling sê, my daughter-in-law, may I not seek that it will be well with you. Wat sy vereindelijk sê, my hartse begeerte is, dat het met jou goed sal gaan, my kind. My hartse begeerte is, dat het met dat beter daar in jou lewe sal kom. My hartse begeerte is, dat jy beskerming sal ervaar, dat jy 'n vaste plek sal kry. Wat sy sê, ek wil nie hê, jy moet van bakbord na stuurbord toe trek nie. Ek wil nie hê, jy moet spring van kerk na kerk nie. Ek wil nie hê, jy moet spring van werk na werk nie. Ek wil nie hê, dit is wat, ek wil hê, jy moet staan vastigheid on jou voete kry. Nou, as ons vanmorgen, as ons vandag kyk net na die skrif, dan wat sy eindelijk vast sê, ek wil hê, jy moet kom in die vastigheid van Godse woord. Ek wil hê, jy moet vastigheid kry in die belofte, want as, dis wat ek dink, dis wat ek glo. Ek wil hê, jy moet vastigheid kry in dit wat jy in glo. En weet jy wat, ons kan vandag 'n klomp goed, ons kan vandag selfs geleerd wees, ons kan vandag grade het, ons kan vandag, man, jy kan 'n doktersgraad het, maar dit beteken nie, jy is standvastig in jou geloof in God nie. Dit beteken nie, jy is standvastig in dit wat jy moet doen in jou lewe nie. Dit beteken nie, jy is standvastig in jou roeping by God nie. En hier wat sy sê, ek wil hê, dat jy moet standvastigheid kry, my kind. En ek wil vandag vir iemand sê, die boodskap van vanmorgen, van hierdie dag is, ek wil hê, as ek nou kan so sê, my kind, as ek vir jou kan sê, my ma, my pa, my sister, my mense, as ek vandag 'n boodskap kan uitdra, dan wil ek vandag sê, kom ons kry standvastigheid in die Here. Kom ons kry standvastigheid in die woord en kom ons kry standvastigheid in ons geloof in God. Kom ons kry standvastigheid dat ons ophou trek, en ek praat nie net van physical trekkie. Ek praat nie net van nommer 3 en nommer 10 en nommer 18 nie. Nee, ek praat nou van geestelikheid in myself. Die eerste instruksie wat Naomi vir haar sê, na Rut gaan bad jou.
And we've looked about, we looked on that a little bit last week. En ze zei van, nou, Rut, ik wil hê, moet jou gaan bad. Want die eerste ding wat ze wil is, ze wil hê, nou, Rut moet ontsla raak van haar verleden. Ze wil hê, Rut moet ontsla raak van die teleurstelling, van die dood van haar man, die dood van haar schoonpa, die dood van haar schoonbroer. Ze wil hê, nou, Rut moet bij een plek komen waar sy nie meer, waar haar man nie meer so oor as ek het so kan sê. That she will get the finger marks. Sy moet nie haar man sy hand, sy vinger merke, sy reik van haar af. Sy verlede moet sy aftrek en is makkeliker gesê as gedaan dierbaar is. Is een ding om het te sê, maar om het te doen is een perd van een ander kleer. Maar Naomi sê van, bad jou. Sy sê, ek wil, jy moet dit physically doen, maar die ding gaan in die geestesrealm moet eindelijk, is het eindelijk waarmee ek bezig is. Want ek is nou bezig om vir jou een herberg te soek. Ek is bezig om met God te praat oor jou toekomst. Ek is bezig om met God te praat oor waantoe jy op pad is. Ek is bezig om met God te praat oor die standvastigheid van jou leven. Ek is bezig om met God te praat dat jou verlede jou in jou toekomst gaan beïnvloed. So klim in die bad, my skat, en was jou. Kom uit jou verlede uit. Trek hierdie, want wat onthou net, toe sy haar uittrek, toe wat trek sy uit? Sy trek haar rouwkleed uit. Want onthou net, sy kon nie was, sy kon nie gaan bad het met haar kleren aan nie, niemand bad met kleren aan nie, niemand nie. So sy, jy moet jou uittrek om te gaan bad, so wat sy ook al aangehaad het, onthou die, en ek weet, in die verlede, in die oudheid in, my ma bijvoorbeeld, in haar maat gesterf, ek dink in die 50s, laat 50s, het my ma my oma gesterf. My ma het my jare oor en oor vertel, sy het haar ma gerou vir 6 maande. So wat beteken dit? Vir 6 maande het sy swart gedra, vir 6 maande het sy vaal gedra, vir 6 maande het mense geweet, die vrou wat daar stap, sy is in rou. So sy het 'n rou kleed aangaat. In dieselfde geval neem ek aan, moet in die dag was van Rut en Naomi. Nou, Rut moes kleed van rou aangehad het. Sy het gelyk soos iemand wat sy verloor het, baie na of 'n man of 'n pa of 'n ma. Sy moes gelyk het na rou. Sy moes gelyk het, daai vrou wat daar aankom, het dood in haar lewe beleef. Maar nou sê Naomi va, ek wil hê jy moet dit uittrek. So wanneer jy gaan bad, moet jy in elk geval jou uittrek. So ek wil hê, raak ontsla van jou rou kleed, my kind. En onthou net mense, ons het dood in hierdie tyd en beleef, soos nog nooit in ons leeftyd het ons dood gesien, beleef en ervaar, soos wat ons om hierdie 2 jaar geervaar het. En nie net ons nie, die hele wêreld, maar dit beteken, ons land is in 'n kleed van rou, ons land is in rou, ons mense is in rou. Ek was laasweek by die roudiens van een van my eie bloedfamilie, so ons is in 'n tyd van rou mense, ons is in 'n tyd van hartseer, ons is in 'n tyd van waar ons miskien van party van ons vra vir die Here, hoekom het jy my man gevat? Hoekom het jy my ma gevat? My kinders is so klein, hoe kon jy my vrou vat? Miskien is jy by daai punt, maar nou kom Naomi en sy sê, my skat, ek wil hê jy moet jou rou klere uittrek en ek wil hê jy moet in die bad inklim en ek wil hê jy moet jou bad. Ek wil hê jy moet jou vervars, jy moet jou verfris, jy moet jou vernuwe, jy moet jou reuk moet change, jou gemoed moet change. Daai koue van jou verlede moet van jou afkom. Daai teleurstelling van jou verlede moet afkom. Die low self-esteem waaronder jy loop, die laag selfbeeld, ek wil hê dit moet van jou afkom. So ek gaan voorstel, my skat, klim in die bad in, en dis nie net vir Rut nie, dis vir jou as 'n jong man. Miskien het jy nou 'n liefdesteleurstelling deurgegaan, die meisie wat jy gedink het jy wil mee trou, is nou date nou heeltemal iemand anders. Miskien die ookie wat jy gedink het dis die persoon wat ek sien, wat ek my lewe kan mee eindig, het nou vir jou gelos en iemand anders oor die pad gevat. So jou is in 'n tyd van teleurstelling. En nou sê Naomi vir Rut, nou sê ek vir jou vandag, my dierbare, klim vandag in die bad. En as jy nie 'n bad het, tap die bad, die skottel vol water, klim in hy skottel en sê, Here, ek klim vandag in 'n skottel water, ek klim vandag in 'n bad in, ek staan vandag onder 'n stort, Here. En ek bid soos wat hierdie water oor my val, soos ek vandag in die water sit, en ek was my met hierdie seep. Nou, dit kan laks wees, dit kan palm olive wees, want dit kan sunlightseep wees, dat daarna toe moet wees. Dis hierdie punt is die, as jy jou was vandag, sê, Here, ek was hierdie teleurstelling van my af, ek was hierdie armoede van my af, ek was hierdie ongeloof van my af, ek was hierdie afgunstigheid oor my lewe af, ek was, Here, hierdie bitterheid, ek was hierdie hartseer, ek was dit van my af. Ek raak ontslaaf van het, Here.
Ek was soos ek jou, soos jou was, sê Here. As iemand jou teleurgesteld, 'n liefdesteleurstelling, sê Here, ek was, as sê sommer hy persoon se naam, sê Here, ek was vir Pieter af, Here. Ek was vir John af, Here. Ek was vir Hanna af, Here. Ek was vir Sarah af, Here. Ek was my ex-baas af, Here. Ek was my ex-vrou af, Here. Ek was my man wat oorlede is, Here, die onthou net, ek was in hoor wat ek vanmôre sê. En ek sê I'm not trying to be insensitive. Ek probeer nie onsensitief wees om jou te sê, maar jy moet nie rou wees nie. That's what I'm trying to say. Ons almal het 'n tydperk van rou. You've got to know that. Niemand kan rou aanjaag nie. Ek kan nie vandag vir jou sê, nie, maar jy kan nou nie heel oor jou pa nie, of jy kan heel oor jou man. That's not what I'm trying to say. Wat ek jou wel sê, daar's 'n tydperk in alles, wat daar's 'n tyd om 'n ding te begin, en daar's 'n tyd om 'n ding te eindig. Nou, as jy vandag in rou is, gaan deur die proses. Gaan deur die proses, maar wanneer jy klaar is, miskien is hierdie woord vir jou vandag, miskien nie vir vandag van toepassing nie, maar oor 'n maand is hy van toepassing, oor 6 maande is hy van toepassing, oor 'n jaar is hy van toepassing, want onthou net, die woord van God is nie net vir hierdie oomblik nie, die woord van God is vir jare wat kom, en dae wat kom, en maande wat kom, die woord van die Here te manier, hy vang jou om 'n draai, hy vang jou om 'n hoek, so dit lyk vir jou vandag, nee, maar hoe kan die vrou nou vir my dit sê? Maybe it's not for you at this moment. Maybe you're still in your mourning process and you're not supposed to wash right now. Then it's okay. Moenie nou was nie. Maar as 'n party van julle wat vandag ingeskakel is hier op Christ kyk, of wat vandag, ek weet nie wanneer hierdie preke aan mekaar uitgesaai word nie, behalwe hierdie Sondagmiddag nie. Maar ek wil vandag vir jou sê, hierdie preek sal jou iewers in jou lewe vang, dat jy gaan by 'n plek moet kom, wat jy gaan moet uittrek, my dierbare, en jy gaan moet afskeid neem van jou verlede. Jy gaan moet afskeid neem van die ding wat agter jou is. Jy gaan moet afskeid neem van mense uit jou verlede. Jy gaan moet afskeid neem. Partykeer moet jou was van vriendekringe af wat nie meer deel is van jou lewe nie. Miskien moet jou was van verhoudinge af wat nie meer deel is van jou nie. Miskien kom jy uit 'n verhouding uit vir jare en hy persoon daar gevoel soos 'n man of 'n vrou toe drop hy so 'n warm patat en hulle gaan aan. Miskien moet jy jou was uit daai uit. Miskien moet jy jou was uit iets uit jou mislukking uit. Was jou uit. Uit daai omstandigheid en sê, Here, ek weet nie hoe ek uit hierdie pad uit gaan klim nie, maar ek vertrou dat U my anders sal laat ander kan uitkom. Dat dit wees vandag amper soos of ek in 'n doopbad is, Here. Gee my vandag 'n glimps van die doopbad, Here. Gee my vandag 'n glimps, Here, van U teenwoordigheid terwyl ek in hierdie bad insit en wanneer die water uitkap, wanneer hierdie gemors uitkap, wanneer hierdie teleurstelling uitkap, wanneer hierdie onbevoegdheid wil ek amper sê, wanneer dit uitkap, Here, dat ek beter aan die ander kant uitkom, dat ek sterker aan die ander kant uitkom, want ek my vandag afdroog met 'n handdoek, Here, of 'n waslap, of wat ook al is, sê Here, soos ek my afdroog, laat ek die salwing van God ervaar, dat my gees vernuwe word, dat my hart weer klop, Here, dat my oë weer glinster, dat my ore weer tyd, dat my ore weer hoor. Die Bybel sê, wanneer God 'n ding in hierdie tyd gaan doen, hy sê, as ek jou moet vertel, jou ore sal tyd. Hy beteken wat hy eintlik sê is, jy sal nie glo wat God in store het vir jou en vir my nie. Jy sal nie glo wat God wil doen vir jou en vir my nie. En daarom, my geliefde, jy kan nie heel jaar oor daai jong wat jou gelos het huilie. Jy kan nie vir jare moan oor iemand wat by iemand anders wil wees. Hy wil nie vir jou hê nie. Hy wil nie vir jou. Hy wil nie met jou trou nie. Los hom. As hy wil loop, laat hy loop. As hy wil gaan, laat hy gaan. As hy jou nie wil hê nie, sê klap die deur toe, huil by jouself, maar jy doen dit nie meer vir hom nie. Jy het te lank gehuil oor een persoon. Daar kom 'n tyd, mense, wat jy moet wegstap. Daar kom 'n tyd, mense, wat jy moet uit die bad uitklim en sê, ek maak nou vir my 'n koppie sterk koffie. Ek trek nou vir my anders aan, and we're gonna get to that. Maar ons op 'n dag op die waspunt. Jy moet jou was, my mens. Jy moet jou stink verlede, moet jy sê, Here, dit was ek. Miskien kom jy uit die tronk uit, dan moet jy sê, Here, ek klim vandag uit die bad in en ek was die tronkreuk van my af. Ek was, Here, die selreuk van my af. Ek trek uit tronkklere uit my uit. En ek praat hier nou net van, ek het die tronkklere by die tronk uitgetrek hier. Hey mense, partykeer is jy buite my, is nog steeds binne in die tronk. Okay, gaan hy gou weer sê. Partykeer is jy sal vrygelaat, maar jy is nog steeds in die tronk in. Partykeer is jy al uit die hospitaal iets ontslaan, maar jy is nog steeds siek. Ek praat nou geestelik, mense. Partykeer en hoor my wat ek vanmôre vir jou gaan sê. Die Here gee my 'n visie Saterdag en ek verstaan nou hoekom is dit. En die Here gee my vinnig, ek is besig om my reg te maak om iewers te gaan. En die Here sê vir my, die Heilige Gees wys my. Hy sê
as ek en jy, vir al in hierdie tyd in, wat ons so by grafte gestaan het, van mense, ons geliefdes, wat gesterf het, jy moet hy skoene gaan kry, wat hy, wat jy by die graf mee gestaan het, gaan skud hy skoene af mense, en sê in my huis en kan nie doodkom nie, jy skud die stof van die begrafplaas van jou af, en sê, Here, dood gaan nie vir my volg nie, ek skud die stof af, Here, van die stof van hy graf, van hy grafte, ek stof, van ons moet oor die grafte geloop, en dood het ook nog, so sê, Here, ek skud vandag, elke stofwolk, elke stof, Here, op my skoene, op my hakke, op my boot, op my tekkies, ek skud het sommer buitenkant af, Here, want hy dink hy nog saam met my kom nie, wat beteken, Here, ek was my, ek skud my, ek maak my los, ek trek my reg, en ek sê, Here, ek kan nie bekostig, dat hierdie doodsmag, hierdie doodsengel, in my huis in is, my mens, beteken, moet jy sommer die onderkant van jou tekkie, of jou boot, moet jy was, was om, ek het oordag iemand begrawe, laas maand, en toe ons die dag, ek het die begrafnis gedoen, by die gaat, en toe ek daar vanaf kom, en die dag toe reen het mense, toe reen het in die Kaap, dankie Here, toe ons by die begrafplaas kom, toe sak, toe stop die Heilige Gees hier reen, dat ons net eers gou deur hierdie moment kan kom, en toe ons daar klaas, toe begin dit weer te reen, maar in die moment, toe die Here vir ons een moment gegee, dat ons hierdie generaal in die gees in, dat ons hom kan vaarwel wens, en terwyl ek haar staan, het ek het een lang boot aan my mense, ek staan op hy grafsand, maar my voete is toe van die modder, en toe ek by die huis kom, die eerste wat ek gedoen het was, ek trek my skoene uit, ek trek hy boots uit, ek kap hy buitenkant in die reenten af, en ek vat die skroplap, en ek was hy boots skoon, en ek tel hom onderop, en ek veer hy grafsand af, en ek denk by myself, Here, hierdie net, hier is een boodskap, ek kan nie met, nie dat, nothing wrong with the person who passed, it was his timing, I believe, to go home, maar weet jy wat, ek kon nie bekostig het, om nou my hy doodsand, in my huis in te kom hier, jy moet jou losmaak, van die geest van dood, losmaak, van die geest van siekte, losmaak, van die geest wat jou wil terughou, jy moet jou afwas, en terwyl ek hy boots was, vee ek hulle af, en ek sê, Here, ek maak my los van dood af, ek maak my los, en ek kan nie dood rondom my, wherever God's going to take around me, that's, I've got, I can't daarmee interfere nie, maar vir myself, Here, ek praat van geestelike dood, ek praat van financiële dood, ek praat van huweliks dood, ek praat van my kinderse dood, ek praat van my bedienings dood, ek praat sommer van dood in alle aspekte, terwyl ek my boots afwees, sê ek, Here, ek bestraf die mag van dood oor my huis, ek maak soos wat u gesê het, Here, wat vir Moses en die Israeliete, sit die bloed aan die huise, so wanneer die engel van dood oorkom, hy sal nie by jou huis inkom nie, want ek sal die dood, ek sal die bloed, sal ek herken, en dis wat ek vandag vir jou wil sê, was jou my mens, was jou in die bloed van Jesus, sê Here, ek kan nie bekostig, om langer so aan te gaan nie, ek moet my losmaak, ek moet my vrymaak, ek moet uitkom Here, en alleen hoe ek het gaan kom, is dier die instructie van die profete, is dier die instructie van die woord, is dier die instructie van Godse manne en vrouwe, ek weet eens baie keer hoe om het te doen nie, ek weet eens wat om het te doen nie, ek bid, ek kan droom, ek droom profeties, maar ek weet nie Here wat u vir my wil sê nie, gee my iemand Here, soos Naomi was vir Rut, om my te kan lei, om my te kan leer, bid vir die goeders mense, bid vir die Here, vra vir die Here, niks gebeur nie, want ons het niks gevra nie, die Bybel sê, jylle het niks ontvang nie, want jylle het my niks gevra nie, jylle vra my, jylle vra een mis, ons vra nie die wil van God nie, het God antwoord die emotionele gebede in die mense, God vra nie omdat ek vandag voel, hoe ek wil nou huil, want die Here het nou lang, nee, die Here antwoord die vir my, want ek emotional is nie, en glo my vrou, mense kan baie emotional wees, die Here antwoord ons, want ons in lijn kom met sy woord in, die Here antwoord ons, wanneer ons met ons bad, wanneer ons hom dien, die Here antwoord, wanneer ons hom nie dien die antwoord in nie, nee, dis nie wat ek sê nie, maar wat ek sê is, dat is een gebed wat God antwoord, wanneer ek en jy in lijn kom met sy woord, wanneer ek en jy in lijn kom met die roeping van God, wanneer ons een gebedslewe het, wat ons druk deur, het maak nie saak hoe dit lyk nie, het maak nie saak hoe dit voel baie keer nie, kom ek vertel vir jou, een aanhouer, hy wen. En die Bybel sê, wie klop en aanhouden klop, vir hom sal oopgemaak word. Wie vra en aanhouden vra, vir hom sal gegee word. Jy stop nie nou vra nie, omdat die seisoen lyk vir jou, omdat het droogte is. Die seisoen moet nie vir jou confusie. Die Bybel sê, as jy na die reen kyk, na die wolke kyk, sal jy nie oes ontvang nie. Jy kan maar, jy moet Godse woord in jou hart in het, en jy vat Godse woord, en jy beweeg op Godse woord. Wat ek jy lyk het, Here, die tyd lyk hier, jy kyk wat God gesê het, and that's what it is. Mag die Here jou vandag seën, mag die Here jou bewaar, mag die Here jou toetrek onder sy salwing en sy woord, en mag jy kom in die land wat God gereed het vir jou, die Here seën jou.
bidden, grote God en man.